Kate is vasbeslote om die waarheid uit te vind, maar wat sy aan die einde van die week hoor, laat haar stom geslaan. Intussen raak die liefdesdriehoek tussen Carlos, Fabian en Zara al hoe meer ingewikkeld, terwyl Frankie se leuns haar begin inhaal. Ek is Jock en jy kyk TV Praatjies, jou tuiste vir alles oor jou gunsteling Suid-Afrikaanse sepies. As jy nog nie ingeteken het nie, druk sommer nou daai subscribe knoppie en skakel die kennisgewing klokkie aan sodat jy nooit 'n video misloop nie. Kom ons kyk wat wag hierdie week op Suidooster vanaf 27 tot 31 Julie 2026. Maandag 27 Julie. Carlo en Fabian ding mee om Zara se aandag te kry, terwyl Kashifa haar voet neersit. Kate begin intussen met 'n plan om uiteindelik sekerheid oor haar vermoedens te kry. Dinsdag 28 Julie. Justin besef dat Frankie nie eerlik was oor Rian nie, terwyl Carlo in die wolke is wanneer Zara instem om saam met hom uit te gaan. Kate gee egter nie moed op nie en hou aan om antwoorde te soek. Woensdag 29 Julie. Rian wil seker maak dat sy ma nie uitgebuit word nie. Mike en Frankie bots omdat hulle verskillende prioriteite het, terwyl Leanne vir Rafik aanspreek oor Zara. Donderdag 30 Julie. Die spanning loop hoog wanneer Kate en Rian koppe stamp. Carrie neem 'n groot besluit en Justin help Frankie om haar situasie vanuit 'n nuwe hoek te sien. Vrydag 31 Julie. Kate hoor iets wat haar heeltemal onkant betrap. Amanda vertel vir Mike van Frankie se onderhoud. Leanne nooi Zara vir ete en Zoe bring slegte nuus vir Gary. Dit beloof weer om 'n week vol geheime, spanning en groot onthullings te wees. Laat weet my gerus in die kommentaar hieronder, wat dink jy is die skokkende nuus wat Kate hoor? En dink jy Carlo en Zara se verhouding gaan hou, of wat se verhouding dit ook al is? Moenie vergeet om weer te like nie en teken ook maar gerus in as jy nog nie. Ek sien jou weer in die volgende video.